Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Goeiedag vriende, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandagse les. Voor ek echter met vandagse les begin, wil ek graag aan u 'n versoek rig. Sal u asseblief kyk na vandag se les, die formaat wat vandag gebruik is, en die formaat wat by gister se les, Sondag se les gebruik is. En vir my sê watter formaat verkies u vir die daaglikse lesse. U siening is vir my baie belangrik. Baie dankie. Hierdie week kyk ons na les 4. Hoe God ons red vir 15 tot 21 Julie. Vandag se les vir Maandag 17 Julie is eens deur ons eie begeertes mislei. Efesiërs 2 vers 2 en 3 lees, waarin julle tevore gewandel het volgens die loop van hierdie wêreld, volgens die owerste van die mag van die lig, van die gees wat nou in die kinders van gehoorsaamheid werk, onder wie ons almal ook vroeër gewandel het in die begeerlikhede van ons vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het. En ons was van nature kinders van die toren, net soos ook die ander. Dis Efesiërs 2 vers 2 en 3. In vers 2 sien ons Paulus noem die uiterlike invloede of kragte wat die ongelowiges oorheers. Dan praat hy in vers 3 van die innerlike kragte of invloede, onder wie ons allemaal ook vroeger gewandel het in die begeerlikhede van ons vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het. En ons was van nature kinders van die toren, net soos ook die ander. In vers 2 praat hy van die kinders van die ongehoorsaamheid, wat hy ook in Efesiërs 5 vers 6 noem. In Efesiërs 2 vers 3 noem Paulus hulle as van nature kinders van die toren. Dit is hartverskeurend wanneer iemand hulle lewens verloor. Hoeveel te meer as iemand die ewige lewe verloor? Mense wat as van nature kinders van die toren of kinders van die ongehoorsaamheid genoem word, sy ewige bestaan word in die eindtyd oordeel bedreig. Ons is in die beeld van God geskape, maar as gevolg van sonde weet ons elkeen dat daar iets baie verkeers en afskuweliks binne in ons is. Hoe gepas die beskrywing van nature kinders van die toren. Dit is genoeg om teen al die uiterlike kragte te worstel wat ons altyd af wil trek. Wat nog van die innerlike? Instinktief rebelleer ons teen God en is daarop uit om onsself te vernietig. Dit wil voorkom dat ons in 'n onmoontlike situasie sit. Maar let op dat Paulus in die verlede tyd praat wanneer hy sê, onder wie ons allemaal ook vroeger gewandel het in die begeerlikhede van die vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het en ons was van nature kinders van die toren, net soos ook die ander. Jesus se oorwinning het ook hulle oorwinning, jou en my oorwinning geword. Soos wat ons geheuteksvers vir hierdie week vir ons sê, in Efesiërs 2 vers 4 en 5, maar God wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy grote liefde waarmee hy ons lief gehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak saam met Christus. Uit genade is julle gered. Natuurlik ervaar ons steeds die groot stryd tussen God en Satan binne in ons woed. Daarom beveel Paulus ons in Efesiërs 4 vers 22 tot 24 aan om die oue mens af te lê en julle met die nuwe mens moet bekleë wat na God geskape is in ware geregtigheid en heiligheid. Niemand weet so goed soos ons self hoe korrup ons werklik is nie. Ons enigste redding is op elke oomblik van elke dag aan Jesus vas te klou en nooit te laat gaan nie. Kom ons bid. Ons Vader wat in die hemel is. Die stryd wat ons stry is 'n felle stryd. Soms dink ons dat dit 'n verlore saak is. Help ons asseblief om te onthou dat Satan die een is wat oorwin is. En dat Jesus ons Here en Verlosser die oorwinnaar is. Hou ons oop om die Here van ons hoop. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.